Hierdie program word geborg deur DigiCards. Mooi land, mooi mense, skeppers van lig, met alles wat mooi is. Goeiedag en baie welkom by Alles wat mooi is, 'n vermaaklikheidsprogram direk van die tuinroete af. En vandag is dit my groot voorreg om saam met my vriend Stef Kreer te gesels. Jy is my vriend, nee. Ek hoop so. Stef, jy is so welkom en dit is baie lekker om jou hier te hê. Nee, baie dankie. En dit is 'n voorreg om saam met jou musiek te maak. Ek praat baie van Stef wat mense se loopbane gevat het wat bekend was. In feite ons sê dit en dan jy hulle landwyd en selfs verder bekend gemaak met jou musiek. Jy is bekend vir liedjies soos Grassade in die Wind, Ma se Sang. Tussen jou en my lê daar 'n dwerg. Ek bedoel 'n dwerg. Ja, die dwerg. En dis die waarheid. En baie meer Penny so op die spoor natuurlik een wat ons besonder na in die hart is. Maar jy is baie meer as 'n liedjieskrywer, jy is ook 'n kunstenaar. En jy is 'n musikant. Waar het jy spore as musikant begin, as ek verstaan, so ver terug soos die polisieorkes? Eintlik het dit al voor die tyd begin, maar dit het nou regtig begin toe ons nou in die polisieorkes was. En daar het ons nou te doen gehad met die roem van die musikante en gespeel saam met Blackie Swart, Hansie Rood, Mani Boordenstein, Ja. Solly Maree. Wow. Dit was goeie En jy het dromme gespeel, Ek het dromme gespeel. Ja. En die skrywerry daai tyd al begin. Die skrywerry het ook al op skool begin, maar net geëksperimenteer en eintlik al my liedjies wat ek nou nog skryf is maar eksperimente en kyk of dit gaan werk. So ek het nie eintlik die kunstenaars op die pad gesit nie. Hulle het net van my liedjies gebruik. Die kunstenaar, dit hang van die kunstenaar self af om dit verder te vat. Ja, natuurlijk, maar ek dink die kwaliteit van jou musiek is so besonder, want as ek nou dink, as ons oor die land gery het nou saam, dan jou raakbeskrywings van alles wat Suid-Afrika is. Hoe is jou proses om 'n liedjie te skryf? Byvoorbeeld. Ek sal eers 'n melodie kry. En dan die akkoorde by die melodie sit en dan sal ek later die lirieke bo op dit skryf. Dis maar hoe dit werk. En ek hou daarvan om min woorde te gebruik wat baie sê. Min woorde gebruik wat baie sê en dis die waarheid. En dis die waarheid. Waar die liefde vir musiek en skryf, jy sê dit kom van skool af, so lank voor die polisieorkes. Het jy 'n onderwyser gehad wat jou geïnspireer het, was dit maar net daar? Kyk, ek het 'n onderwyser gehad wat vir ons Afrikaans gegee het. Snaaks so die Afrikaans onderwysers dit baie keer is, nee, vir my was dit dieselfde, maar vertel, Ja, en ek het opgekyk na ons meneer Jens Vries in Filippolis. In Filippolis, ja. En dis nou snaaks, ek het 76 dae matriek geskryf. En meneer Jens Vries lewe nou nog. En ek stuur van elke week op 'n Woensdag stuur ek nog steeds van een van my gedigte. Ongelooflik. En van die nuwe goed en so aan. En hy dink jy's doen nog goed. En hy dink ek doen goed, hy stuur dit weer aan. Vertel ons van die musikante wat jou liedjies opgeneem het, wie het dit opgeneem, waar dit begin, wie was die eerste mense wat toe nou besef het, want ek onthou stories wat jy my vertel het uit die polisieorkes, is dat hy het 'n plekjie gehad waar hy gaan skryf het. Wat het hulle jou tog genoem? Wat het hulle jou Die swerwer. Ja. Maar hoe het dit oorgeskuif dat ander mense jou musiek begin opneem het? Jy wou aanvanklik nie self sing nie, as ek dit reg verstaan. Nee, ek wou nie, ek het maar kunstenaars gesoek, want ek het nie die selfvertroue gehad om dit self te doen nie. En ek het ook nie gedink ek het die sangstem om dit wel op te neem nie, wat ek nou nog nie dink nie. En tog 'n kunstenaar vertel sy stories die Ek beste. vertel maar net my storie, ja. Ja. Ek en Blackie, Harold Schenk en Fransos Skeepers het op Lucas Maree se album gespeel. Die miljoen album. Oh wow, so jy het dromme gespeel op Ek daai het dromme op daai album gespeel. Ongelooflik. En toe het Lucas Maree een van my liedjies opgeneem wat ek daai tyd geskryf het met die Sake legende, né? Ja. Ek het hom hierso in die 80er jare geskryf en toe neem Lucas nou die liedjie op. En 20 jaar daarna omtrent het Dozy se PRO Lydia Winchester. Lydia, ja. Het Maar Lydia. het sy die liedjie gehoor eers
in sy van Lucas. Toe sê sy maar die tipe van liedjie sal werk vir Dousie. Ek het dit geskryf en kom nader my toe om te vra of ek vir Dousie 'n paar Afrikaanse liedjies het vir sy eerste Afrikaanse album. Toe sê ek vir hulle ja, julle kan maar kom kyk, hier lê laaie vol. Want dis nou net daai een wat Lucas opgeneem het. Verder het ek al die jare geskryf en die liedjies geberg in die laai. En dromme gespeel. En as dromme gesê. gespeel. Ja, okay. En as daar breuke en goed was, het ek maar gaan sit en skryf. Oralster waar ek loop het ek so 'n boekie gehad waarin ek my gedigte geskryf het. Later sal ek weer van die gedigte uithaal en van die liedjies gebruik. So, Ek ek hou het daarvan- arsenaal musiek ja. gebou. Ek hou daarvan om oor nostalgie te skryf, die natuur, menslike emosies. Nie noodwendige liefdesverhaal nie. Ek het bitter min liefdesverhale geskryf. Want ek dink die mark is oorstok met liefdesliedjies. Ons is bly dat jy die landskap van Suid-Afrika beskryf in jou musiek. Wanneer het en Dousie was die groot, ek dink die groot push geweest toe hy nou daai album uitgebring het, nee, want dit was baie suksesvol. In feite nou moet jy al vir mense sê dat Dousie sing jou liedjies, nie andersom nie, nee. Ja, die mense vra vir my, hoor jy so, maar hoe sing jy al Dousie se liedjies? Ja. Sê ek nee, hy sing al my liedjies. Want op hierdie stadium het hy al 78 van my Ja. liedjies opgeneem. Beautiful. Lucas Marie die eers daai enetjie opgeneem het, hy het vir my die deure kon oopmaak as liedjieskrywer. En Dousie het dit soms vir my kon afskop. Maar Steve, ek onthou, Wouter van der Venter het vir my gesê, weet jy wie is die persoon wat al hierdie mooi goed geskryf het tussen jou en my, Tariqua Berg se baard is nat. Hy sê dan vertel my die woorde en dit is hoe ek van jou gehoor het en besef dat jy is die persoon met hierdie mooi musiek skryf. Jy toe jy hier in Suid-Weskaap kom woon het jy ook begin sing. Was dit nou jy het lank vir Dousie dromme gespeel, ook in sy orkes. Wanneer het die oorgang gekom van net liedjies skrywer na musikant self waar jy jou storie begin vertel het? Ek het 5 jaar lank na die polisie het ek 5 jaar lank dromme gespeel vir Dousie en toe het ek dit nou heeltemal afgesweer. Ek wil nooit weer 'n dromstokkie in my lewe gesien het nie. Want toe is dit nou 30 jaar agter die dromme. Is nog genoeg. Is nou Jy het nog gespeel as die dromme daar is, nee. Ja. Maar in Pretoria se tyd, in sy jare, Sunnyside se lewe, baie dinge daar gesien en baie daaroor geskryf. Ons het daar so Dis reg, jy was deel van die liedjieskryfbeweging van Janie de Tooy. Dis reg, ja. Wonderlik. Ons het die Kersligvers en melodie afdelings gedoen by die Staatsteater en daar het ons die huiskonsert ding gedoen. So dit kom al 'n lang pad. Ek seker al van die ouderdom van 20, 21 het ons begin huiskonserte hou. So ek het die huiskonsert ding gedoen en ek doen dit nou nog. Hy doen dit nou nog. Hy is fantasties daarmee. Hy vertel ware stories. Alles die waarheid is en jou lekker laat lag. En jy is een van ons beste kunstenaars in Suid-Afrika. Ons het van laas jaar af begin met die produksie Pennies op die spoor wat ons Stef se musiek aanbied saam met Janie Moelman, Blakkie Swart, Rico en Jackie Latchie, Skalk Maas en myself en natuurlik hierdie legende Stef Kreer. As dit in jou omgewing kom en jy kan 'n konsert of aanbied van hom in jou huis of bywoon van hom doen dit. Stef se toekomsplanne sluit onder andere nuwe opwindende rigting in. Vertel ons 'n bietjie meer van dit. Ja, kyk, ek doen nog steeds die abstrakte skilderye op die konserte en so instel ek uit. En al die mooi goed wat jy maak, die En hangertjies. Ja, allerlei mooi goedjies. Dit het eintlik begin, die hangertjies en die dinge het begin met COVID, wat ons iets moes doen om besig te bly en om 'n inkomste te kry. Het ons die hangertjies begin maak en ja, die skilderye het ek het loetjies verkoop op Facebook Ek om onthou skilderye te laat baie gaan. slim planne gemaak. Ja, Jy was 'n inspirasie. En hierdie jaar beplan jy? ek beplan hierdie jaar om 'n digbundel uit te bring, heeltemal iets anderster as wonderlik. lirieke. Ja. So dis kort gedigte, maar daar's ook 'n kinkel in die kabel. Vertel. Ek mag nog nie. Jy mag nog nie. Nee. Kan ek nie wag nie. Ek dink dit is iets om na uit te sien, 'n digbundel. Het jy 'n naam al vir jou digbundel? Mag jy dit sê? Ja, dit mag ek sê. Ek noem dit Ontrafel Ontrafel. met 'n Pragtig. kinkel in die kabel. Ontrafel met 'n kinkel in die kabel van Stef Kreer. Kyk uit vir hom. Stef, jy's ons legende, ons eer jou, ons is lief vir jou en dit is die waarheid.
Baie Baie dankie dankie. as jy kom Dankie inloer vir vir julle. my. Ek hoop daai pen is nog lank skerp en ek hoop julle kom kuier gou weer saam met ons met alles wat mooi is.